Goeiedag, welkom by 13 juni se eenies in kort. Daar is sondag 16 juni slegs een erediens om 8:30. Die erediens word gelei deur Dr. Piet Vermeulen. Die liefdegawe word 50-50 verdeel tussen die deputate jeugsorg en barmhartigheid. Let asseblief op die erediensttye. Van 16 juni tot 7 juli is daar slegs een gesamentlike erediens om 8:30. Gedurende die skoolvakansie vind daar geen jeuggroepe plaas nie. Aangesien dit lang naweek is, sal daar geen manne Bybelstudie op 17 juni plaasvind nie. Die gemeente Bybelstudie het ook afgesluit en hervat eers weer op 6 Augustus. Die volgende lidmate word ter approbasie aan die gemeente voorgehou: as ouderlinge Theo van der Merwe en Davie Venter, en as diakens Henko Miller en Pieter de Wet. Indien al die roeping opvolg, sal hulle op 7 Julie bevestig word. Hartlik dankie aan elkeen wat reeds 'n skenking gemaak het om die Kleederkerk oor te doen. Ons benodig nog 'n skenking of 2 om ons doelwit te bereik. Die skoolvakansie is die ideale geleentheid vir elkeen van die jeug om iets te maak vir die Jeug Expo. Waaroor? Oor God se amazing skepping natuurlik. Dink aan iets, maak dit en bring dit sodat ons dit kan uitstel op 19 Julie. Inskrywingsvorms is in die portaal beskikbaar. Sunrise Naskool benodig jou hulp. Indien jy 'n toesighouer of 'n bussie bestuurder kan wees, kontak asseblief vir Deline via WhatsApp. Opregte dank en waardering aan almal wat reeds handsakke en bederfgoedjies vir Elpida se handsakprojek geskenk het. Julle kan nog handsakke bring en in die portaal in die gemerkte houer plaas. Ontwerp 'n embleem en slagspreuk vir die sendingreis na Burundi en jy staan 'n kans om groot pryse te wen. Stuur jou inskrywing na die uitreikkantoor teen 23 Junie. Die kerkkantoor ontvang graag aansoeke van kandidate wat belydenis wil aflê op 13 Oktober. Die sluitingsdatum vir aansoeke is 19 Julie. Kontak gerus die kerkkantoor telefonies, via e-pos of WhatsApp indien jy vrae of kommentaar het. Jy kan ook hier vra dat 'n predikant jou tuis gaan besoek. Baie dankie vir jou tyd. Tot volgende keer.